neus. Sien jy daar? Hand hier voor die mond. Sien jy daar? Kyk gaap. Nee. Jy sien nog gaap daar? Ja. Jy wil hom so vaag maak, of hè? Blyk my, jy maak jou man moeg, en jy maak jou baba moeg, en jy maak almal moeg, hè? Jy maak nie vir my moeg nie, hoor. Okay. Waarom gedom toe? Twee vingers hier voor die gezicht, wat is nie nou? Sien jy nou? Die baba is lekker bezig, hè? Sien nou, arm nou, so gaan hy voor die kop, waar is die voet voor die kop? Jy sien nou, so die voet? Ja. Gaap hy alweer, wat? Jy gesien hoe gaap hy? Ek het die bewyse hier so, ek het die bewyse hier, dat jy allemaal moeg maak om jou, hè? Behalwe die dokter maak jy die moeg nie. Kom eens kyk, wat jy so kan sien. Jy kan nie sien, net maar as die voet, daar is die voet, daar is die been, sien jy daar? Ja. Hier die kop, nie? Jy onthou net, die foto wat ek jou nou gewys het van die voet, daai ene daar, so daar lê die voet, kop lê nou net hier so. Sien jy daar lê, sien jy daai voet, sien jy daai voet? Jy het die handjies gesien hier onder waar die been vashou. Eens kyk, kyk hoe lê daai voet voor die gesig, sien jy nou? Gaap ons alweer. Jesus. Kyk net die gaap ons. Kyk net daar so mense. Sy. Nou voel ek beter.